Daar zijn je. Kom ons bid net saam. Ag, lieve Here, dankie vir die voorreg om so op hierdie sondagmôre, die opstandingsoggend, so by mekaar te wees. Dankie vir elkeen wat levendig ingeskakel is, om saam met ons vanmôre so in 'n gevoel van samehorigheid, saam met ons te sing en na die woord te luister en dat ons op so 'n manier kan gemeenskap hê, die Here Jesus kan kom aanbid. En Here, deur sy woord en uit sy woord geonderrig kan word. Wil u vanmôre, Here, die bediening en die woord, Here, dat u u woord sal nie laat leeg na u toe terugkeer nie, self ook die spreker vanmôre om te kan sê, so sê die Here. Baie dankie dat ons dit kan bid in die naam van Jesus. Amen. Nou, in die gemeente, ons gaan vanmôre begin, dan gaan ons vir u weer 'n lied leer, dat ons net die lied gaan hulle vir ons die lied nou opsit, daar is hy, dit is net een ou versie, dankie Edna, een ou versie wat ons kan sing, ons gaan het eerst net een keer deursing vir julle wat dit nie ken nie, baie makkelijk kom, loof die Here, al die knegte beteken, al die kinders van die Here. Nou hier sê hulle wat s'nachts in die huis van die Here is, ons moet sê wat in die ochtend van die huis van die Here is, hier saam, die huis van die Here natuurlijk, die kinders van die Here. So kom ons sing het een keer saam, en dan gaan ons het, gaan hier die tweede keer het saam met ons sing. Daar is hy. As hy gereed is, dan kan ons dit doen. Baie dankie, Edna. Kom loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan. Hef op jou hande na sy heiligdom en loof die Heer, en loof die Heer. Kom, loof die Heer, alle knegte van die Heer, wat s'nachts in die huis van die Heere staan. Hef op jou hande na die heiligdom en loof die Heer.
Wonderlik, prijs die Here. Sommige lekker net om die Here 'n bietjie te loof. Die Bybel sê as ons die Here loof en lof van die Here, dan gaan die burden so 'n bietjie af. Kom ons sing nog, ons gaan nog eentjie saam sing vanmôre. Gaan ons daai liedjie sing I lift my hands, so Engelse eenetjie. To the ek sit my hande op vanmôre na die Here. Saam daar as jy daar in die sitkamer sit of daar voor die televisie is of voor jou rekenaar is, staan saam met ons en as ons sing I lift my hands, dan lig jy hande saam met ons op. En dan sing ons dit lekker saam. Dankie. Ons sing het twee keer. I lift my hands to the coming King, to the great I am, to you I sing. For you're the one who reigns within my heart. I will serve no foreign god, nor any other treasure. For you are my heart's desire, the spirit without measure. Unto your name I will bring my sacrifice. I lift my hands to the coming King, to the great I am, to you I sing. For you're the one who reigns within my heart. I will serve no foreign god, nor any other treasure. For you are my heart's desire, the spirit without measure. Unto your name I will bring my sacrifice. Dankie Divan vir jou ook saam met ons vanmôre. Baie dankie julle. Dit was sommer prys die Here, net so 'n bietjie te sing. Jy weet daar is die Here woon in die lofprysinge van sy mense. Jy weet ons moet leer sang is nie net om te sing nie, dis om die Here te loof en prys en die Here te aanbid. Nou broer en suster, jy vind ons skrifleesnetjie vanmôre daar in Romeine hoofstuk 8. En ons gaan daarvan die 37ste versie saam lees. Maar ons moet dalk net na die 35ste versie gaan kyk. Nou ek weet Philip het hom nie op nie. Maar net om die konteks te stel, Paulus kom in die 35ste versie van Romeine 8, dan vraag hy die vraag: wie sal ons skei van die Here se liefde? En dan vraag hy 'n klomp dinge, moeilike tye. Ek weet ons lewe in moeilike tye, verdrukking. Daai Griekse woordjie flipsis. Nie flippe nie, flipsis. Dit is die Griekse woordjie flipsis. Dit beteken to crush you, om iets wat jou onderdruk. En dan vraag hy die vraag, wat is dit? Sal dit wees benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar of swaard? En dan sê hy in vers 37, nee, hoor wat sê hy vir ons. Maar in al hierdie dinge, en wat is hierdie dinge waarvan hy praat? In moeilike tye, wanneer ouens jou moeilike tyd gee, wanneer jy deur moeilike tye gaan, of jy weet, finansieel gaan dit moeilik, jy sukkel om kos te koop. Hy sê, in al hierdie dinge, gebruik jy die woordjie meer as, die woordjie hypo, meer as. Dit is 'n voorsetsel, met ander verwys na meer as, oorwinnaars. We are more than conquerors through Christ, deur Jesus wat ons lief gehad het. Die Engelse vertaling sê dit so mooi, hy sê, in all the variant difficulties in life, in al die verskeie moeilikheid van die lewe. En ek dink ons gaan vanmôre vir almal sê, wat is hierdie verskeie moeilikheid van die lewe? Ek bedoel, dit kan wees dat jy vanmôre vir jou vrou moeilike tyd gee, of jou vrou vir jou. Dit kan wees jou kinders is vanmôre, dalk is daar moeilikheid. Maar in al hierdie variant difficulties in life,
We are more than conquerors in Jesus Christ. Met ander woorde, ons hoef nie as kinders van die Here onder omstandighede te wees nie. Ons kan ten spyte van die goed bo ons omstandighede wees. Dis interessant dat die Griekse woordjie hypo Nikia, N-I-K-A-O, dis ook die naamwoord is Niki, N-I-K-E, Niki. So Niki beteken letterlik victorer, oorwinnaar, superior, to defeat. En broer en sister, partykeer in ons lewe, voel ons defeat, voel ons geoverkom. Ek besef vanmôre met my hele hart, dat in moeilike tye soos hier, die somtyds beleef ons as kinders van die Here, beleef dat jy is onder die omstandighede. Jy voel jy verloor. Partykeer voel jy daar gebeur dinge in die lewe wat maak dat jou pad saam met die Here, jy struggle. Julle weet mos wat dit is om te struggle. Wie van u almal al iewers gestruggle? Amen. Amen. Ons almal weet dit. Weet julle wat, maar dis nice om te wen ook, nè? Enigiemand wen? Waar is die bulle ondersteuners? Dat ek wil nou sê, ek is nie 'n bul nie. Ek is ook nie 'n shark nie. Ek deesdae weet ek nie of ek 'n rappie supporter is nie, want ek weet al die nonsens wat partykeer in sport aangaan. Maar weet julle wat? Ek die bulle sê vanmôre, hulle weet hoe voel dit om te wen. En ek weet nou, sê my julle my saam, wen, om te wen is 'n lekker gevoel. Jy weet, dis 'n lekker gevoel om te wen. Ek weet die sharks weet wat dit is vanmôre om daai gevoel van om te verloor. Ek wil saam met julle, dis nie 'n lekker gevoel om te verloor nie. Maar weet julle wat, partykeer in die lewe is ons op 'n plekkie waar ons wen en partykeer in die lewe is ons op 'n plekkie waar ons verloor. Jy as Christen is dalk vanmôre op 'n plek waar jy sê, dominee, ek voel ek verloor, ek voel hierdie Christelike ding werk nie vir my nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, die tema van my boodskap vanmôre is jy is 'n wenner. Jy's 'n wenner. Jy's 'n wenner in die Here. Jy's 'n wenner vanmôre omdat jy aan die Here behoort. Jy's 'n wenner vanmôre omdat jy in Jesus Christus is. En luister gou vanmôre in die eerste plek, hoekom kan ons wenners wees? Luister mooi, omdat ons in 'n posisie van oorwinning is. Ek sê altyd broer en suster, partykeer sê ons mos hierdie ouens is in 'n posisie van oorwinning. Want as jy die wedstryd speel en jy speel die wen game en jy's in die posisie om te wen, dan moet jy letterlik die game weggooi om te verloor. Ek sê altyd broer en suster, die Here sê ons, hy sit ons in 'n posisie van oorwinning. Ek meen as jy vanmôre is, ek vanmôre 'n 9 millet en jy het 'n mes, wie wen? Ek het 'n 9 mil vanmôre. 'n Geestelike 9 mil. Ek is in die wenkant. Ek is in die wenspan. In 2 Korintiërs 2 vers 14, hoor hoe mooi skryf Paulus dit, maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Jesus Christus. Waar wen ons? In Jesus. Nou twee goed wil ek gou vir die verduidelik. Nou hierdie in Christus kom 91 keer in die Nuwe Testament voor. 91 keer. En meeste van die tyd in Paulus se briewe. So 99% van die keer is dit Paulus wat die in Christus boodskap. In Christus. Nou die woordjie triomfeer, wil ek gou vir die verduidelik. Die woordjie triomfeer in die antieke wêreld as hulle oorlog gevoer het en jy het nou jou vyande gekanker, geoorwin, verslaan. Dan het jy hulle letterlik in die openbaar het jy hulle tentoon gestel. So wat jy gedoen het, jy het hulle in kettinge gesit en jy daar in jou stad ingery en hulle het in sulke shackles daar onder jou aangekom en jy het op jou perd gery en sê check hierdie ouens, ek het hulle gewen. Dis letterlik wat daai triomf beteken. Luister gou. Jesus het die vyand, die duiwel, die dood, die sonde verslaan en ek en jy hulle ry vanmôre saam met Jesus in sy gevolg, in sy prosesie, julle verstaan. Ons is deel van die wenspan. Amen. Broer en suster, ons is deel van die wenspan. Toe Jesus wen, toe wen ons. Toe ons in Jesus kom. Maar nou wil ek gou vanmôre vir u verduidelik, wat beteken dit om in Jesus te wees? En broer en suster, hier is seker die belangrikste boodskap wat jy in die lewe gaan hoor. En jy moet dit met almal deel en jy moet mooi luister daarna. Om in Jesus te wees in die eerste plek wys na 'n posisie. Dit wys na status.
Dit wys na 'n stand. Nou kom ek verduidelik dit vir julle. So as jy nou byvoorbeeld gaan en jy vul jou huweliks 'n vorm in en hulle vra na jou huweliksstatus. So die van jy gaan nou tik en sê single. Ek dink so. Ek weet nie. Maar ek gaan vanmôre as ek nou my ding invul gaan ek tik saam met julle ander ouens getroud. En ander gaan weer tik geskei of weduwee of weduwnaar. Dis jou huweliksstatus. Ek meen as toe ons eerste kind gebore word, toe Karin geboorte skenk aan ons eerste kind. Toe is ons ouers. Ons was nie ouers gewees voor die kind gebore is nie. En toe jou ouma en oupa, toe jou kleinkind gebore word, François, toe is jy oupa. Jou status, luister gou, my status het verander. Ek was eers 'n helleling, nou is ek 'n hemeling. Ek was eers verlore, nou is ek gered. Maar dis in Christus. Verstaan jy dit? Dis 'n nuwe stand. Luister gou, Petrus skryf van 8 mense wat in die ark, die Noag ark, gered is. Hoekom is hulle gered? Want hulle was in die ark. As ons in Christus is, dan is ons gered. Ek het 'n nuwe posisie, 'n nuwe stand voor die Here. Luister gou, kom ek vertel gou vir jou 'n storie. So hierdie ou was skatryk, maar hy het 2 kinders gehad. Die een kind was suksesvol, hy was letterlik sy pa se kind. Ek sê mos as hulle stout is dit Karin se kinders. As dit soet is dit my kinders. Maar hy was sy pa se kind, die soet een. Maar toe was daar die stout kind. Jy weet, sy pa is 'n multimiljonair, maar hy lê in spirits drink en slaap onder 'n stukkie koerantpapier. Hy's die kind van 'n multimiljonair, maar hy lewe soos 'n boemelaar. En dis baie keer ons wat ons verstaan nie ons stand voor die Here nie. Die Bybel sê dat ons kinders van God genoem word. Daarom moet u in Christus wees. In die tweede plek beteken om in Christus te wees beteken letterlik inwonend. Christus moet in jou woon. Efesiërs 3 vers 17. Dat Jesus in jou harte woon deur die geloof. Broer en suster, jy moet Christus in jou lewe ontvang deur geloof in hom. Want dit bepaal jou identiteit wie jy is. Luister gou. Weet jy wat jou grootste fout, François? Ons dink ons vind ons identiteit in die feit dat ons in die NG Kerk groot geword het. Jou geloofsidentiteit het niks met jou kerkdenominasie te doen nie. Sien, hoor julle? Ek weet julle is jare hierso, ek verstaan dit. Maar dit het niks daarmee te doen nie. Hoor nou mooi, dit het te doen met dat jy in Jesus moet wees. Dat Christus in jou lewe moet wees. My identiteit as Christen vind ek in wie? In die NG Kerk? Nee, in Jesus. In die doppers? Nee, in Jesus. En ons moet daarom vir die Pinkster ouens sê, nie ook in die AGS nie. In Jesus. Jy vind dit nie in 'n kerk, maar tweede plek, jy vind dit nie in jou Afrikaanse nasionalisme nie. Jy weet wat is dit mos? Ek is in die NG Kerk en ek stem vir die nasionale party. Nee. Dis nie om die Afrikaner volk se taal te bewaar nie. Of om die Afrikaners weet te veg vir die voortbou van Afrikaners. Daar's niks fout nie, dis 'n cultural thing. Maar dit het niks te doen met jou identiteit in Christus nie. Luister gou vanmôre, ek is eerste vanmôre 'n kind van God, hoor nou mooi, en dan is ek 'n blanke Afrikaner. Ek is eerste plek vanmôre 'n kind van God en dan is ek 'n lidmaat in die NG Kerk. Verstaan jy dit? So my identiteit. En kom ek verduidelik gou identiteit vir julle. So julle moet nou mooi luister, hè. So die arendeier, nê, beland tussen die hoendereiers. En mamma hen sit op baie eiers as hy broei hulle uit. En toe klein arendjie gebore word, toe sê sy boeties en sussies vir hom: "Welkom hoender." Jy weet, ek meen, hy lyk 'n bietjie anders as hulle, maar weet ek, dieselfde eiers. Weet dan hierdie arend begin soos 'n hoender te maak. Hy kekkel soos 'n hoender, hy doen alles soos 'n hoender. Maar nou word hy groter. En eendag terwyl hy saam met sy boeties daar en sissies daar in die veld loop, sien hy hierdie voël wat daar bo vlieg en hy sê: "Jette, wat is daai?" Hulle sê: "Dis 'n arend, maar jy's nie een nie."
Eendag loop hier die arend. Jesus, en hy voel net, maar ek is nie, ek is nie een hoender nie. Ek voel nie soos een hoender nie. Loop hy, en terwijl hy water drink, en toe hy so oor die water buk, toe sien hy sy refleksie in die water, toe sien hy, wrachtig, ek is nie hoender nie. Toe sien hy, hy is een arend. En toe besef hy is een van daai. Broer en sister, in Christus is jy nie meer een ongelovige, een heiden, een helleling, een verlore mens nie. Jy is een kind van God, gewas in die bloed van Jesus, weergebore, gered. Ek kan vir jy al die Bybelse terms gee, wat jy is. Is jy dit vanmorgen? Dis wie jy is. Ons moet uit ons identiteit leef. Luister gemore vanmorgen, broer en sister, ons lewe van ons identiteit uit. Met ander woord, as ek in Christus is en ek lewe as 'n arend, gaan ek anders te lewe as 'n hoender. Jylle gesê, nou lewe hoender, hy pik hier rond. Dis hoe ons partykie doen, ons pik hier rond. Een arend is daarboe. Hy is oorwinnend. Powerful. Maar hoor gemooi, in die derde plek beteken hierdie in Christus, beteken union with Christ. Met ander woorde, een verbintenis met Christus. Luister gauw, die dag toe ons getrou het, wat het gebeur? Toe daar die dominee sê, ek verklaar julle nou allemaal, onthou julle, wel vir julle wat nou getrouwd is, ek verklaar julle man en vrou. Wat het daar gekom? Een union, een verbintenis tussen jou en daardie vrou. Dis een liefdesverbintenis. Wat sê Johannes 15 vir ons? Jesus sê, ek is die wijnstok en julle die lote, wie in my bly en ek in hom, dra veel vrug. Nou het ek hier geskryf, en dis baie, baie belangrik. Dit is nie dat ek moet harder probeer om 'n Christen te wees, of om harder te probeer om te doen wat God my vra nie. Nee, dit is dat ek my verbintenis, my verhouding, my koneksie, my status, die inwoning van Jesus, dit verander my. Hoor wat skryf Paulus, ons triomfeer waar? In Jesus Christus. Die woordkie in beteken, die woordkie en, Grieks, en, in Christus beteken binnenin. Ons moet binnenin Jesus wees. En broer en sister, dit het niks vanmorgen met godsdienstigheid te doen nie, dit het niks vanmorgen met om een goeie lewe te wees nie, dit het te doen met, die, met wat Christus vir ons kom doen het, toe hy vir ons gesterf het. En ons dit in geloof ontvang, en Christus in ons kom woon die redding. So daar die identiteit vanmorgen, broer en sister, ek kan vanmorgen vir my sê, dit nou sê sommige mense vir my, ach maar dom, ek was nog altyd 'n Christen. Nee, jy was nie, want jy kan nie wees nie, want jy word verlore gebore. Jy word as 'n hoender gebore, jy moet iewers 'n arend word. En dis die redding in Christus, wat jy 'n arend word. Broer en sister, die fokus is op ons verhouding. Hierdie gedagte van wynstok en lote, daai beeld, is dieselfde beeld om verwys wanneer twee mense vir mekaar lief is. Daar's 'n liefdesverhouding. Hoor nou mooi, die oorwinning is waar. In Christus, in my posisie, in my stand, in my status, in my identiteit, in my union, in my inwoning, in Christus. Amen. Dis waar die oorwinning is. Paulus sê, dank my God wat ons altyd laat wat? Triomfeer. Triomfeer oor wat? Oor al jou moeilikheid. Oor die duivel, oor die sonde, oor die dood. Maar waar? In Jesus Christus. En broer en sister, as ons nie vanmôre ons posisie en ons stand voor die Here verstaan, of ons identiteit in God verstaan, of die inwoning van die Heilige Gees verstaan, of die inwoning van Jesus verstaan, of ons nie vanmôre verstaan die union with Christ nie, we are union, we luister mooi wat sê vir ons in Johannes 15, ek in hom en hy in my, ek is die wynstok, en jylle die lote, die lote is mos in die wynstok, die sap van die wynstok vloei deur die lote, is niks met die lote te doen nie, amen, dis Jesus, en dis Jesus, en dis Jesus, het hy dit? Niks, dis nie iets anders, dis die werk van die Heilige Gees, maar wat doen die Heilige Gees? Hy is die executeur van Jesus' boedel, hy maak seker dat wat Jesus gedoen het, word uitgevoer. Want wat is hy executeer anderste? Hy maak seker die goed wat hy achtergelaat het, gaan na die regte mense toe. Amen.
Jezus, die Heilige Geest is die executeer van Jezus' boedel. Amen. Het is in Jezus. Maar luister nog op tweede plek. Het is niet net die oorwinning, het is niet net in Christus nie, maar die oorwinning tweede plek, omdat oor dit wat Jezus gedoen het. Jochen, dat is kostbaar. Johannes 16 vers 33 sê Jezus voor ons, ek het die wereld oorwin. Jezus sê, ek het die wereld oorwin. Dit praat van die wereldse systeem, een anti-goddelike systeem wat tegen God is. Dit praat van die satanische systeem. Dit praat van die duivel en sy demone. Kolossense 2 vers 14. Nadat Jezus die duivel, die owerhede, die duivel en sy demone uitgekleed het, en hulle in die openbaar van hulle een spektakel gemaakt het. Weet je wanneer, hoe lyk dit als iemand van jou een spektakel maak? Ek kan hulle een paar woorde dink wat ek nie nou kan sê nie. Enige iemand saam met my. Kijk, hulle maak jou... Hulle maak jou niks. Partij keer maak ons van onszelf een spektakel. Je weet ons wanneer jou naam plank slaan. Sê, hier het nou sy naam met een plank geslaan. Julle verstaan wat ek sê. Die Bijbel sê, Jezus het die duivel en die Satan naak uitgetrek. Hy het hom in die publiek tentoongestel en hy het hom gewen. En ons is saam met Jezus, so ons is ook wenners. Amen. Maar deur wie het ons die wen? Dis die ons nie. Toe Jezus aan die kruis sterf, het hy die duivel, die dood, die sonde, die Satan, hy het hulle alles gewen. Toe die duivel dink hy wen, toe Jezus sterf op Golgotha, hoor my mooi, het Jezus al die tyd gewen. It was his greatest moment, toe hy sterf aan die kruis, en toe hy die derde dag opstaan. Broers, daarom kan ons wen. Want Jezus het klaar die oorwinning behaal. Dis waarvoor die hele boek Openbaring gaan. Openbaring gaan oor dat Jezus wen. Dink aan die toestand van die gemeentes. Hulle lewe in die Romeinse Rijk. Ek dink, ons het dit vandag moeilik onder die ANC of onder hierdie bedeling wat ons onszelf bevind in Suid-Afrika. Ons het nie 'n clue nie. In die Romeinse wereld het jy geen regspraak gehad nie. In die sin van, as die keizer gesê het, jy doen, dan doen jy. Dit klink baie soos by ons plek. Die keizer het gepraat. Strande is toe. Maar hoor nou, maar dit was in die Romeinse wereld ook so. Daar moes jy die keizer, moes jy vereer as Here, as Lord, as King. So jy moes gesê het, Heil Caesar, Caesar is Lord. Hoe kan jy vir 'n Christen sê, dat die keizer Here is? Vir 'n Christen is daar net een Here, en dit is Jesus. Christene was gedwing om die Romeinse gode te vereer, en te aanbid. As jy besigheid wil doen, moes jy deel wees van 'n guild. Nou, 'n guild was in ons moderne taal soos 'n vakbond. Maar die enigste probleem was, in daardie vakbonde, moes jy een of ander Romeinse god of godin vereer, en aan hom offers bring, as jy in daai vakbond behoort. Ek is 'n Christen, hoe doen ek dit? Maar nou eet ek nie vanavond nie. En nou het sekere Christene begin compromise. Ag nee, sonde is net in jou lyf, is nie jou gees nie. So jy kan maar met jou lyf sondig. Regtig? Jesus sê, jou liggaam is 'n tempel van God. As jy met jou lyf sondig, ja, ek doen dit net met my lyf. Ek hoereer net met my lyf, ek hoereer nie met my gees nie. Regtig? Dit was wat die Nikolaïte gesê het. In die leer van Biliam en Baalik was immoraliteit. En die Sebel, gelees daai sewe gemeentes. Hulle het dit nie maklik gehad om die Here te dien in daai wêreld nie. Maar broer en suster, Openbaring sê vir Jesus vir hulle, ek het oorwin. En dan sien ons hoe die Here die wêreld terugneem, wanneer hy die titelakte daar in Openbaring 5, die titelakte van die wêreld terugneem, en die wêreld, hierdie goddelose wêreld, verslaan.
Broer en sister, ons moet vanmorgen verstaan. 1 Korintiërs 15 vers 57. Hoor hoe mooi sê die Here dit vir ons. Dank God wat ons die oorwinning gegee het deur Jesus Christus. Ons oorwinning is nie net in Christus nie, maar deur Christus. Onthou, in Christus praat van ons posisie. Deur Christus praat van wat hy gedoen het. Verstaan julle die verskil? So in Christus is waar ek moet wees. Maar deur Christus is wat Jesus gedoen het. En dis hoekom ons kan wen. Daarom sê ek vanmôre, kind van God, jy's 'n wenner. Maar ons allemaal erken dat ons nie altyd soos wenners leef nie, né? Nou luister mooi, oorwinning beteken nie sonder stryd nie. Party mense dink mos as jy wen het, jy gaat nie meer moeilikheid nie. Dit is jy moet net jou moeilikheid vir Jesus vat. Luister, hy vat dit alles weg. Regtig? Enigiemand vat hy altyd al jou moeilikheid weg? Partykeer kry jy meer moeilikheid. Party ons sê mos die moeilikheid soek my, ek soek nie moeilikheid nie. Luister gou, Johannes 16 vers 33 sê Jesus, in hierdie wêreld gaan julle moeilikheid hê. Hoekom vind ons dit so vreemd as ons in hierdie wêreld wat so gebreek is deur die sonde, so anti-God is. Weet julle die woordjie vir anti-Chris beteken teen Christus. Ons lewe in 'n wêreld wat teen Christus is. Ons lewe in 'n wêreld wat dink 'n bietjie aan die hele konsep van kommunisme. Kommunisme is teen God, teen die bestaan van God. Efesiërs 6 vers 10 tot 17 praat van 'n worstelstryd. Teen die bose geeste en teen die owerste in die lig, die duiwel in sy wêreld, die geesteswêreld. 1 Petrus 5 vers 7 praat van dat die duiwel rondloop soos 'n brullende leeu om te kyk wie hy kan verslind. Jakobus 4 vers 6 sê ons moet die duiwel weerstaan. In Galasiërs 5 kom Paulus en hy praat van ons stryd met die sonde. In Romeine 7 vers 17 sê hy, daar's niks goed wat in my woon nie. En hy sê, die goeie wat ek wil doen, dan is die kwaad by my teenwoordig. Broer, oorwinning beteken nie sonder stryd nie. Maar oorwinning beteken ten midde van en in die midde van stryd. Met ander woorde, dink jy dat daar nie gister op Loftus Versveld 'n stryd aan die gang was nie? Dink jy dat die Sharks het daar gekom en gesê, ag, wen maar. Hæ? Hulle was gejol vir hulle lewe. Hulle wil wen. Ek wil vanmôre vir jou sê, die duiwel en die sonde speel vir hulle lewe, want hulle wil wen. Luister gou. Die vraag vanmôre is nie of ek en jy as Christen in 'n stryd is nie, in 'n oorlog is nie. Die vraag vanmôre is jy, hoor nou mooi, is wen jy of verloor jy? Want baie kere is ons besig om te verloor. Weet jy, agtig hoe baie keer voor jou lewe val uit mekaar uit, om daar kan make it. Of baie keer dwaal jy van die Here af weg, want jou lewe loop die mekaar. Luister gou, 3 dinge wat ons doen, wat help vir ons om te verloor. Eerste plek, en ek wil vanmôre reguit praat, ons maak kompromie. Ons maak kompromie met die sonde, want dis wat die gemeentes in Openbaring gedoen het. Jesus sê vir daardie gemeente van Pergamus, julle het vasgehou, julle, daar's mense van julle wat gaan doodgaan, maar daar's ander by julle wat die leer van die Nikolaïte volg en die leer van Biljam en Balak. Luister gou, ons maak kompromie met die sonde en met die waarheid. Want weet jy wat sê ons? Ag, jy weet, dis net 'n wit leentjie, né? Amen. Ag, dominee, die Bybel sê lieg nie vir mekaar nie. Moenie goed vat wat nie joune is nie. Ek moes al 'n paar goed gaan teruggee. Jy weet wat jy vat dat jy dink, ag, dis 'n ou klein dingetjie, man. Sê die Here vir my, jy's dis steel, sit dit terug, vat dit terug. Maar ons maak kompromie vandag met die waarheid. Ons maak kompromie in die NG Kerk met die waarheid. Daar's mos blykbaar nou nie meer duiwel nie. Regtig. O ja, en Jesus het nou nie regtig opgestaan nie, dis net skyn. En geslagsverhoudings selfde sap. En jy kan maar self besluit of jy 'n man of 'n vrou is, weet, die crossgender. Broer en suster, ek wil eerlik sê, ek sê dit in liefde vanmôre, want God se woord is duidelik. Hy het ons gemaak man en vrou. Man sal sy vader en moeder verlaat, sy vrou aankleef. Ek sê vanmôre vir ons verloor, want ons maak
compromis. Tweede plek, ons verloor, want ons gee aan die duivel plek. Wat sê Efesiërs 4 vers 27? Gee aan die duivel hoeveel plek? Niks. Nou kan ek nie vir u verduidelik wat niks is nie. Theo sal onthou wat niks is nie. Eendag in die parlement het hulle oor die goed gepraat van niks. Toe dink ek myself, ja, dit klink so waar. Maar ek kan het nie hier sê nie. Broer en sister, luister nou vanmôre. Die Bybel sê ons moenie vir die duivel plek gee nie. Maar ons gee vir hom plek. Jy kan nie na pons sit en kyk en dink die duivel gaan nie jou lewe verwoes nie. Jy kan nie 'n bietjie met 'n daggasol of 'n methpyp of so 'n bietjie met die duivel, weet sataniese met duiwelse goedjies gaan speel nie. Broer suster, die duivel sal jou lewe oorvat want jy gee vir hom wettige reg. Weet, ek staan partykeer so stom. Hoe onkundig ons is. Ek wil vanmôre vir julle, toe ek by die Here kom, uitkom, is die eerste goed wat in my lewe gewaai het, al my metal musiek. Maar sê die jongens ons, ag, domie, wat is fout daarmee? Regtig? ACDC, hulle sing in die put van die hel uit, man. Hell, hell ain't such a bad place to be, een van hulle lirieke. Regtig? Gaan, dan gaan vind jy uit. Dit is a bad place. Broer en sister, luister gauw. Ons mag nie vir die duivel oop deur gee nie. En ek sien in my lewe wanneer ons vir die duivel 'n opening gee. Jy kan nie in jou huwelik vir die duivel 'n oop plek gee nie. Daai oulike tannie daar by die werk wat so vriendelik met jou is. Ja, wyk Satan. Nie sy se Satan, ek bedoel net moenie toelaat. Amen. Amen. Ouers, jy gaan in die moeilikheid kom, die duivel gaan plek kry. Maar die derde plek, ons moenie toelaat dat die bekommernisse en die probleme en die sorge van hierdie lewe, hoor nou mooi, ons onderkry nie. Hoor gou wat ek sê, hoeveel keer in ons lewe kom hierdie lewe en hy klap vir ons plat. Ek weet nie, ken julle die story van Mike Skutte? Hulle bring om Mike se hond en doodgery plat. Bring hulle Mike se hond, sê Mike, Mike is jou hond, hy sê, Mike sê, dis nie my hond nie, my hond is nie so plat nie. Broers, as die partykeer ry die lewe vir ons plat, ons word plat geslaan, dan gebeur iets met jou, jou kind gaan dood, jy verloor jou werk, jy word plat geslaan, en Jesus sê, ten spyte daarvan is ons meer as oorwinnaars. Ons moet nie toelaat dat die lewe vir ons, het jy al gehoor wanneer ons sê dit dikwels, hoor wat ons sê, onder omstandighede gaan het nie sleg nie. So waar is ons? Hier is die omstandighede en hier is ons. Ons moet sê, bokant omstandighede gaan het nie sleg nie. Amen. Broer en sister, hoor nou woorde, ons kan oorwin, maar dit beteken daar is 'n stryd. Dit beteken ons moenie kompromie maak nie. Ons moenie kompromie maak met die waarheid of met die sonde nie. Ons moenie kompromie maak. Ons moenie die duivel plek gee. Ons moenie toelaat dat hy die wêreld ons plat druk nie. Maar in die laaste plek vanmôre, en ek sluit af. Ons kyk na 'n paar gedagtes. Die woord van God wys vir ons dat ons oorwinnaars is en oorwinnaars kan wees. Dis 'n kosbare skrif. Luister gou vanmôre in Romeine 8 vers 35, 38 en 39. Skryf Paulus: niks sal ons skei van sy liefde nie. As jy vanmôre 'n kind van die Here is en jy's in Jesus, sal niks jou skei van sy liefde nie. Ja, ek sê dan vanmôre vir my dominee, maar daar's nog goed in my lewe wat God se sonde noem en ek sukkel daarmee. Die Here sal jou help om oorwinning daaroor te kry. Daarom is jy saam met God op 'n pad. Maar ons moet die goed erken, ons moet dit bely, ons moet dit laat staan. Luister gou, Romeine 8 vers 31 sê, as God vir ons is, met ander woorde, God is aan jou kant. So die Here sê, niks gaan maak dat hy ophou lief is vir jou nie. Eers kyk, ek sê, dis, Here, regtig? Dit want as ons, het jy al agtergekom, partykeer as jy geestelik opgeslip het, en jy het geestelik, ek kan ek die woord sê, droog gemaak het. Dan voel jy so, nee, wat die Here is klaar met jou. Amen. Nee, wat hy sê, ek is nou moeg vir jou. Jy moet nou maar gaan. Dink aan Petrus, hoeveel keer het hy droog gemaak, en Jesus, aan die einde vra, Jesus vir hom 3 keer, Petrus, het jy my lief? Weet jy wat het help om te weet, dat Jesus nie so maklik opgee op ons nie, dat hy ons lief het.
Paulus sê vir ons, niks sal ons skei nie. Hy sê, God is aan ons kant, Romeine 8 vers 31. In Romeine 8 vers 1 sê hy vir ons, luister goed bemooi, daar is geen veroordeling vir hulle wat in Christus is nie. Weer, hoor julle die in Christus? In Christus. Nie in die kerk nie, nie godsdienstig nie, nie goeie lewe het nie, die wat in Christus is, geen veroordeling nie. Ten slotte, 1 Johannes 5 vers 4 sê vir ons, en ek lees dit vir die, in die Engelse Bybel, hy sê, every child of God is victorious over the world. Nou sê die tekst vir ons, hulle wat uit God gebore is, is kinders van God en hulle is oorwinnaars oor die wereld. Broer en sister, as ons uit God gebore is, beteken ons het iets van Godse natuur. Kom, ek probeer gaan verduidelik. Ons moet altyd onderskei tussen ons posisie in die Here en ons wandel in die Here. Ok, wat is my posisie in die Here? Dit praat van my status, nê? My kind is my kind. Amal? Kyk, as my kind uit ons gebore is, is dit my kind. Jy kan my bloedtoetse gaan doen. Dit is my kind. Maar luister gauw. Maar tree my kinders altyd op soos my kinders. Jy kom ons party wat sê, ek ken nie die kinders nie, dit is nie myne nie. Hoor nou mooi, dit is my kind, maar hy lewe nie soos my kind nie. Klink het bekend. Amen. Dit klink partykeer soos ons. Hoor nou mooi, in my posisie is ek volledig kind van my pa, maar in my lewe, my praktiese lewe, lewe ek nie altyd soos kind van my pa nie. Na? So hoor gaan mooi, soos ek weer gesê het, as hulle lewe soos kind van hulle pa, is dit my kinders. En as hulle lewe nie so in lewe nie, dan is dit Karense kinders. Nee, dit bly my kinders. Amen. Jy is lief vir jou kinders, al is hulle stout. Kom, ek gee nog een voorbeeld. Uit die huwelikheid. Wie van u wat getrouwd is, beklei nooit? Kan ek net hande sien? Ok, is niemand sy hande wat hier opgaan, nie enig iemand sy hande daar? Ok, daar is ook niemand nie. Maar hoor nou, as ek en my vrou beklei het, of vir julle dalk met jou kinders beklei het, het nou, hoor nou mooi, is jy, hulle is nog mos steeds jou kinders, na? Ek meen, ek is nog steeds, Karine is nog steeds my vrou, ja, ek slaap vanavond in die spaarkamer, en ek het al, want ek is nou baie kwaad vir my vrou, maar weet julle wat, ek is nog steeds met haar getrouwd, dit is net ons verhouding wat nou nie lekker is nie, maar luister mooi, dit het niks te doen aan my status of my posisie, die feit dat ons huwelik, dat ons getrouwd is. Ja, dit kan het beïnvloed, maar dit verander dit nie. Ons moet fisies gaan skei om dit te verander. Een feit verander nie jou huwelik status nie. Dit kan, maar dit doen nie. Dit beïnvloed jou wat? Jou verhouding met jou vrou of jou man. Dieselfde met ons. As ek en julle as kinders van die Here dit doen wat teen die Here is, maak dit nie dat ek op 'n kind van God is nie, maar dit beïnvloed my verhouding met die Here. Verstaan julle dit? En nou moet ek met die Here gaan regmaak. Hoekom? Want ons moet hierdie verhouding weer regmaak. Weet julle wat? Feit is ok, maar opmaak, ish, dis 'n baken. Wie van julle het al opgemaak? Kyk, opmaak is baie keer beter as feit. Prys die Here, almal. Want weet julle wat? Baie keer moet ons met Jesus gaan regmaak. Ek is sy kind, ek is in Christus, maar ek het weggedwaal, ek het afgedwaal, ek het teruggeval. En nou kom ek terug en ek huil en ek maak reg en die Here sê vir my, ons verhouding is, ek is nog steeds 'n kind, ek was nog al die tyd kind, maar nou is ons verhouding weer reg. Verstaan julle die verskil tussen posisie en wandel? Kom ek verduidelik vir julle verder. Hoor gou mooi. Jesus sê, this is how we win the victory over the world, with our faith. Met ander woorde, hoe wen ons die wêreld? Met ons geloof. Maar nou geef ons drie dinge. Onthou, in ons posisie is ons volmaak, maar nie in my wandel nie. Nie in my lewe, nie in die praktyk nie. Ek is kind van my pa, maar ek lewe nie altyd soos my pa sê nie, nee. Ek is in 'n huwelik, ek is getroud, maar ons lewe nie altyd soos getroude pare nie, want getroude pare praat nie so met mekaar nie. Amen. Maar luister gauw, luister gauw. Nou sê hy op drie plekke, hy sê, hoe oorwin ons die wêreld? Deur ons geloof in Jesus. 1. 2. Deur ons liefde vir Jesus.
2 en 3 deur gehoorsaamheid aan Jesus. En hoor mooi sê die Engels dit. Through our faith in Christ. Through our love for Christ. And through our obedience to Christ. Geloof in Jesus. Ons liefde vir Jesus. En ons gehoorsaamheid aan Jesus. Dis hoe ons nou, dit wat ons hier in posisie is, hier in die praktijk kom leef. Want broer en sister, ons is vanmorgen wenners. Maar ons leven nie altyd soos wenners nie. Hoekom? Want ons maak kompromie. Ons gee aan die duivel plek. Ons laat toe dat hierdie wêreld ons onderkry. Ons geloof in Jesus. Hoe kry ons die oorwinning? Deur dat ons vasthou in ons geloof in Jesus, né? Hoe kry ons dit? Deur ons liefde vir Jesus. En derde plek, deur ons gehoorsaamheid aan Jesus. Dis hoe ons in die praktyk in hierdie wêreld oorwinnaars is. Ek wil afsluit. Ek dink nie, daar is ooit 'n belangriker boodskap wat jy kan hoor as die een van vanmôre nie. Want broer en sister, dit gaan bepaal of ek 'n Christen is wat oorwin of verloor. Hoor nou mooi, vanmôre is die oorwinning, ons posisie van oorwinning is in Jesus. Tweede plek, deur wat Jesus gedoen het. Derde plek, beteken dit nie dat daar nie stryd is nie, maar ons gaan verloor as ons kompromie maak, as ons die duivel plek gee en as ons toelaat dat hierdie wêreld vir ons onderkry. Ek dink baie van ons wat hier sit en u wat na my luister vanmôre gaan sê, dominee, amen, hierdie wêreld het hierdie laaste tyd vir my redelik ondergekry. Ek praat van myself. Party daar voel ouma, jy voel maar onder. Weet jou gemoed is af, jy voel down, jy voel vermoeid en belas. Die Bybel praat van 'n spirit of heaviness. Amen. Moenie toelaat dat die wêreld jou. Jesus sê die wêreld oorwin. Hy sê dit. Maar in die laaste plek moet ek dat ek en julle sal onthou wat sê die woord. Dat niks gaan jou skei van sy liefde nie. Niks in hierdie wêreld nie. Paulus sê daar in Romeine, geen magte of engele of owerhede of hoogtes of dieptes of enige skepsel sal ons skei van die liefde van God wat in Jesus Christus is nie. Maar broer en suster, dat ons vanmôre ook sal onthou, dat ons sal vashou in ons geloof in hom. Hy is aan ons kant. Weet jy wat help my vanmôre? Jesus is aan my kant. Maar voel ek baie keer, Here, maar ek het hier almal baie teleurgestel en gedrop, en sê Jesus, niks gaan my skei van jou liefde nie. Ek bly in jou kant. Want weet julle wat, het julle agtergekom? Hy wil graag hê dat ons moet succeed. Hy wil graag hê dat ons moet wen. Jesus wil nie hê ons moet verloor nie. Hy wil nie eens hê dat verlore mense moet hel toe gaan nie. Hy sê het geen behaag in die dood van goddeloses nie. Geen. Want hy is 'n liefdevolle God. Ja, hy is 'n God van geregtigheid wat straf, maar hy is 'n liefdevolle God. Hy begeer nie vanmôre. Weet, party mense, hulle desire your downfall. Amen. Laat ek nou niks verder sê nie. Hulle begeer dat jy moet val. Hulle verlustig hulle daarin, as jy dit nie gemaak het nie. Jy weet, ons party keer ons as ouers, ne? As jou kind droog maak en opgevoeter het, laat ek het so stel, ne? Dan sê ons, ek het vir jou gesê. Nathieu, ek het vir jou gesê. Daar is tye wat ons nie nodig het om vir hulle te sê nie, hulle voel sleg genoeg. Jy hoef nie meer te vir hulle sê, hulle verstaan. Hulle het nou seer genoeg gekry om te weet. Amen. Broer en suster, Jesus kom nie na ons, ek het jou gesê. Hy sê, Petrus, het jy my lief? Hy het nie na Petrus toe gekom en gesê, Petrus, ek het jou gesê, jy gaan vir my verloon. Ha, het hy, enig iemand? Hy kom na Petrus en vraag vir hom 3 keer of hy hom lief het. En dan sê hy vir hom, laat my lammers wei. Broer en suster, met so Jesus aan my kant, dink ek gaan dit maak. Amen. I will be a winner. En ek wil afsluit vanmôre deur vir jou te sê, kind van God, jy's 'n wenner. Jy's 'n wenner in Christus. Deur wat hy vir jou gedoen het, ten spyte van die stryd. Want jy is uit God gebore. En in jou praktiese lewe kan jy 'n wenner wees deur in Jesus te glo, vir Jesus lief te wees en aan hom gehoorsaam te wees. Amen. Kom ons sluit saam. Kom ons bid saam.
Lieve Here, wat een voorrecht nie vanmorgen om te kan weet en te kan verklaar dat ons kan wen. Here, nie het ons klaar gewen in die hemelse plekke in Christus nie, maar Here, ons kan ook op ons aardse en ons praktische leven hier op aarde as Christene kan ons wen. Ons kan sonde wen, ons kan die dood wen. Here, ons kan die duivel wen, ons kan ons siekte wen. Here, ons kan ons huwelik wen. Here, daar is huwelike vanmorgen wat Christene is, wat besig om te skei. Here, God kan daar huwelik red. Daar is mense vanmorgen verslaaf aan dwelms. Jezus kan jou vry maak. Here, daar is van mense vanmorgen wat betrokken geraak het by die duivelse dinge. Jezus kan jou vry maak. Here, daar is vanmorgen oorwinning vir die kind van God. Want Christus het aan die kruis gewen. En hy het getriomfeer. En hy die duivel en sy demone naak uitgetrek. En van hulle in die openbaar 'n spektakel gemaak. En ons is vanmorgen saam met Jezus. Here, ons is saam met U. En omdat ons saam met U is en in U is, het ons saam met U oorwinning. Ek bid vir elkeen van my broers en susters. En Here, as daar dalk iemand is hier, of vanmorgen wat my luister, wat nog nie hulle lewe vir U oopgemaak het nie, dan bid ek Here, dat hulle vanmorgen saam met my net sal bid, en hierdie gebed sal bid, Here Jezus. Ek besef niks anders kan my red as U nie. Ek maak my lewe vir U oop en ek vra U om in my lewe in te kom. Ek sit my geloof in U wat vir my gesterf het alleen. En U is nou my redder en my saligmaker. Amen. Here, dankie dat so 'n eenvoudige gebed vir ons kan red en dat ons ook kan bely dat ons teenoor U gesondig het. Baie dankie. Ons vra al hierdie dinge in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle, dat julle so vanmorgen saam met my geluister het. En my gebed is dat ons regtig vanmorgen sal verstaan. Ons het toe rukkie terug vir jy die liedjie gesing, I want God's way to be my way. Jy weet, iemand het eendag gesê, God said it, luister gemooi, I believe it, and that settles it. Ons wil met die Here stry. Nee, so. Rarig wil jy met jou maker stry? Jy kan nie, hoe wil ons met ons maker stry? God said it, sê gou saam met my, I believe it, and that settles it. En broer en sister, dis die Here wat gepraat het. Kom ons sluit af, dan sing ons hierdie prachtige lied, Hemel Vader, ons aanbid U, Here Jesus, ons bring lof aan U, Heilige Gees, ons vereer U, vir ewig sal ons U naam verhoog. Kom ons vra, staan ons saam, dan sing ons dit net een keer saam. Dankie Duwan. Vader, ek aanbid U, Koning Jesus, ek bring lof van U. Heilige Gees, ek vereer U, vir ewig sal ek U naam verhoog. Halleluja, halleluja, ek buig voor U as ek sing. Halleluja, halleluja, aan die Koning van die eeuwe, amen. Dankie vir almal wat saam met ons was vanmorgen. Mag die Here vir u ryklik seën. En mag u vanmorgen, Kiwa, 'n wenner wees. Laat ons 'n wenner sal wees. Kom ons bid om die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag nou ons die genade van Jesus en die liefde van God en die oorwinning in Christus vanmorgen saam met jou gaan en jy in Christus deur sy oorwinning kan oorwin oor die stryd wat ons nog hier op aarde het. Amen. Baie dankie, Here seën, lekker dag.